Dele van die Oos-Kaapse Wilde Kus is paradijsmooi, vooral in die Transkei. Maar in die provincie hou die paradijs by die strande op. Beweeg naar die binnenland waar nie die elemente nie, maar ANC-bureaukrate jou lot bepaal en dit verander vinnig in die hel. Kyk na staatshospitale. Operasies word met so min sorg uitgevoer dat eise weens mediese nalatigheid nou al 30 miljard rand beloop, wat meer is as die gesondheidsdepartement se hele begroting vir 'n jaar. Medikasie by depots is gereeld uit voorraad, wat beteken siek pasiënte reis ver na klinieke net om onvrugter sake terug huis toe gestuur te word. Daar word selde teen ambtenare opgetree, het die DA daar al gekla. Laas jaar het video's sosiale media laat gons wat gewys het wat aangaan by die Livingston Hospitaal in Port Elizabeth en die Frere Hospitaal in Oos-London. In die een kon 'n dronk klerk gesien word wat styrend rondtas na 'n pasiënt se lêer terwyl hy bier drink. En die ander het vlee kriool in 'n gapende wond aan 'n pasiënt se lyf. Laasgenoemde video is deur die departement van gesondheid as 'n skending van die pasiënt se reg op privaatheid beskryf. Vergeet maar van sy reg om te lewe. En dit, liewe kyker, was voor COVID-19. Nou beklei pasiënte in sommige hospitale met mekaar vir suurstof, het rapport Sondag berig, en vra die premier Oscar Mabuyane dat die weermag ontplooi word, want die provinsiese hospitale word deur COVID-19 oorweldig. Gesondheidswerkers wag tot 4 weke vir die uitslaag van hulle COVID-toetse, teen welke tyd jy of siek is as jy gesond was, of weer gesond al was jy eintlik siek. 'N hospitaal met 1000 beddens staan in onbruik, want personeel is nie betyds aangestel nie. Lykshuise is vol en mense sterf op straat, het die Daily Maverick gister berig. En die piek van hierdie virus is in die provinsie nog nie eers in sig nie. Ja, COVID is nie die maaksel van enige ANC-bureaukraat nie. Ja, regerings reg oor die wêreld pas gedurig hulle beleidsrespons op die virus aan, omdat niemand presies weet wat die regte ding is om te doen nie. En ja, selfs in die veel beter bestuurde Wes-Kaap is staatshospitale tog ook deur COVID beproef. Maar die Oos-Kaap, waar die ANC keer op keer met reuse meerderhede herkies word, is 'n tydige herinnering daaraan dat jy altyd gewaarborg is van 'n krisis as jy in die 26 jaar voor 'n pandemie versuim om die gesondheidsstelsel reg te ruk.